SABC News presentation. Hallo en welkom by Fokus. Ek is Lenet Francis. Later in die program hoor ons hoe 'n gebrek aan dokters en verpleegpersoneel in die Oos-Kaap lewenseis. Verskeie beloftes is al deur die Oos-Kaapse regering gemaak, maar min word gedoen om die probleem op te los. Maar eers, stadsrade en munisipaliteite gaan gebuk onder 'n skerp toename in die onwettige storting van huishoudelike vullis en bourommel. Dit is nie net skadelik vir die omgewing nie, maar hou ook soms ernstige gesondheidsgevare in. En soms is munisipaliteite self skuldig aan swak bestuur by van die land se honderde amptelike stortingsterreine. Spesialist-regisseur Dani Juffers berig dat Kaapstad nou oorlog verklaar het teen onwettige stortingspraktyke wat die omgewing ontsuur. Intussen is die Kannaland munisipaliteit op Lady Smith in die Klein Karoo in die Spervuur oor haglike toestande by die dorp se stortingsterrein. Hier is deel 1 van Dani se spesiale verslag. Onwettige stortings van huishoudelike vullis en veral tonne bourommel in verskeie dele van die moederstad is besig om 'n uiters skadelike omgewingstol te eis. Maar die onwettige praktyk hou ook groot gesondheidsgevare in. Verlede maand is 'n 3-jarige kind dood en 7 ander moes mediese behandeling ontvang toe hulle met giftige chemiese afval op 'n onwettige stortingsterrein op die Kaapse vlakte gespeel het. Die tragiese voorval het die gemeenskap geskok. Die tyd toe hulle terugkom, toe was hulle spierwit gewees van gesmeer van die goed. Ons het vra wat ons wil vra vir die persoon wat die goed gedamp het. Hoekom en waarom hy dit gedamp maar hy huise en ek dink en by hulle is 'n tip waar hy dit kan gaan damp het. In 'n sterk bewoorde mediaverklaring kort na die voorval het die stad Kaapstad die reuse omvang van onwettige stortings in skokkende syfers uiteengesit. Net in Mitchells Plain alleen kos dit die stad sedert Julie verlede jaar reeds meer as R4 miljoen om onwettige stortingsterreine skoon te maak. En 'n blitsondersoek deur Fokus het die feite bevestig. Berge huishoudelike vullis en veral bourommel ontsuur verlate doodlooppaaie en strate, afgeleë veldgebiede, padskouers, woonbuurtes en selfs private grond in feitelik elke uithoek van die stad. Selfs waardevolle waterbronne soos die Kuilsrivier, waar honderde ou motorbande elke jaar gestort word, loop deur. En plakkerskampe skiet feitelik oornag soos paddastoele op, soos by die onwettige stortingsterrein in Philippi. Werklooses probeer 'n karige maar onveilige bestaan maak deur in vullis en rommel rond te krap op soek na iets bruikbaars. En dit is waarskynlik net 'n kwessie van tyd voordat die swaar stukke beton meegee en op plakkers hitte neerstort. Die onwettige stortingsterrein langs die N7 hoofpad is al geruime tyd 'n gewilde besoekplek vir reeks oortreders. En stortings vind helder oordag plaas. Die 2 mans het ongestoord met hulle onwettige bedrywighede voortgegaan, duidelik min gepla deur die teenwoordigheid van die fokuskamera. Volgens ooggetuies is dit nie net bakkies soos die wat gebruik word nie. Well, we see it roughly about 3 to 4 times a day, different vehicles coming down here to come and do dumping. And have you ever tried to stop them? Yes, we have on previous occasions tried to go and tell people they need to stop and so on, but we've been threatened and we just don't know whether it's worth it to carry on doing that. What they do is they would send somebody out to come and scan the area out, and then they would make a phone call, and then a couple of minutes later you would see the vehicle coming through to come and dump. I see them often, they come 3 to 4 times a week. They come and dump rubble here. Daar is na raming sowat 1000 onwettige stortingsterreine in die stad, soos die ene in Blue Downs op die Kaapse vlakte. En dit kos die stad byna R200 000 per dag om gemors soos die op te ruim. Dit is 'n gedeelte van die Drift Sands natuurreservaat tussen die Khayelitsha en Mufuleni woonbuurtes vlak langs die N2 deurpad. Die onomheinde reservaat word deur Cape Nature, die Wes-Kaapse regering se bewaringsarm, bestuur en is 'n gewilde onwettige stortingsterrein in die omgewing, met hope bourommel sover as wat die oog kan sien.
Die 3 werkers het so geskrik toe hulle die Fokus kamera sien dat hulle dadelik hulle onwettige vrag houtplanke weer teruggelaai het. This is, as you can see, a case of illegal dumping. There's a mixture of the different types of waste. You have building rubble, you have a mixture of domestic waste, etc. One of the things that one can contribute specifically to illegal dumping is, the reasons why people do it. Various reasons, possibly for social gain or financial gain. People get paid to dump in certain areas which is not allowed. And this is the reason why we have to control the manner in which the waste is disposed of. And this is one of the reasons why nature reserves are compromised. Die gebied is ook 'n gerieflike maar gevaarlike deurgang vir voetgangers en voertuie. En aanrandings en verkrachtings is blykbaar aan die orde van die dag. Fokus het die haglike toestand van die gebied onder die Wes-Kaapse Departement van Omgewingsake se aandag gebring en vroeër die week het 'n spesiale span kundiges die driftsands-terrein besoek. We also need to monitor on site exactly when the dumping actually takes place. It'll allow us to identify the offenders as well and start to build criminal cases against them and work very closely with the South African Police Service as well as the National Prosecuting Authority is very important. But in order for us to have very good cases to be able to prosecute these people, we need to have evidence that we can actually submit. So it really boils down to monitoring. And it requires for us to have resources such as capacity to do it around the clock. Currently we are not able to do that unfortunately. So our biggest reliance right now is on the communities. Die stad Kaapstad het egter nou oorlog verklaar teen oortreders en verskeie skoonmaakaksies is die afgelope 2 weke van stapel gestuur. Maar dit skud die stad se geldkoffers. Miljoene is nodig om onwettige stortingsterreine soos die in Bonteheuwel vlak langs woonhuise skoon te maak. Ander sê my, wanneer vind hierdie dumping plaas? In die middel van die dag 1 in die aand. En hulle waar nie wat die mense sê vir hulle nie, hulle gaan net te kere met hulle dumping. The cost associated with illegal dumping is 200 million rand per annum. And that is cost that could have been spent anywhere else within the city. Nuwe en strenger wetgewing is egter nou in die pyplyn. Volgens raadslid Sonnenberg, 'n burgemeesterskomitee-lid, wil die stad dit makliker en goedkoper maak vir inwoners om van huishoudelike vullis en veral bourommel ontslae te raak. We've got 24 drop-off centers. We've extended their trading hours. Secondly, we allowing commercial customers or the small builders to get rid of the building rubble free of charge at these drop-off centers. Then we are now considering an amendment to our streets, public places and noise prevention bylaw. And this amendment would allow us to actually impound vehicles that are used in the activity of illegal dumping. Maar dit blyk dat duur brandstof ook 'n rol speel in onwettige stortings. Of die stad se nuwe benadering en strenger boetes uiteindelik die verlangde omgewingsvrugte gaan afwerp, gaan waarskynlik 'n tydjie neem om op stewiger bene te staan. Net hierna die Kannaland munisipaliteit in die Klein Karoo staan bond om die toestand van sy munisipale stortingsterrein te verduidelik. Bly ingeskakel. Welkom terug by Fokus. Die Kannaland munisipaliteit op Lady Smith in die Wes-Kaap is in die spervuur oor haglike omstandighede by sy munisipale stortingsterrein buite die dorp. Inwoners kra al vir jare oor die probleem en aangrensende grondeienaars is keelvol. Hier is deel 2 van regisseur Dani Juffer se spesiale verslag. Adrie Du Plessis en haar familie is sakelei en grondeienaars op Lady Smith. Sy kla al vir jare oor die dorp se stortingsterrein. Plus minus 10 jaar wat ons ernstige probleme het. Voorheen het ons 'n bietjie gekla, maar die laaste 10 jaar het dit nog net nooit opgehou nie. Beskryf vir my die probleem. Wat presies ervaar julle op 'n feitelike daaglikse basis? Ons kan byvoorbeeld in ons veld glad nie diere sit hier nie. Die diere vrek as gevolg van al die plastieksakke wat hulle vreet. Fokus het die stortingsterrein besoek en gevind dat Adrie 'n goeie rede het om te kla. Aangrensende plaasgrond is bestrooi met rommel en diergrensdrade beskadig. Die wildtuining was 2 weke op gewees en hulle sê dit is nie regtig hulle probleem nie. Wie stoor dit om? Is dit net besoekers aan die stortingsterrein of? As 'n toesig was by die hek wat die mense
nie laat inkom het net om enige rede nie. Kon hulle gesê het dalk dit is nie hulle probleem nie. There's certain conditions within which the waste has to be disposed of. For example, they would have to have the correct infrastructure. They may be required to have a wall of 1.8 meters. There must be measures to control dust. They would have to compact the waste on a day-to-day basis. And that's very important. Dit is egter duidelik dat die Kannaland munisipaliteit se stortingsterrein aan feitelik geen van die betrokke vereistes voldoen nie. Rook hang plek oor die terrein, vullis word nie toegestoot met grondbedekking nie, terwyl munisipale en private voertuie kom en gaan sonder enige toegangsbeheer. En veiligheidsomheinings laat ook veel te wense oor. Ons het klagtes gekry van die gemeenskap af op verskeie aspekte. Byvoorbeeld brande wat op die terrein plaasvind. Dit is ook die heining wat nie 100% werk nie, wat plat is op plekke, en dan natuurlik die mense wat die herwinning doen op die terrein wat nie volgens wet reg gereguleer word nie. Daar word ook bande gestort en daar's verskeie ander klagtes ook, ons daar word karkasse gekry. The municipality is currently in the process of looking at long-term planning with regards to creating either additional capacity by creating another landfill site, or alternatively, we're also having discussions with the Eden District Municipality with regards to creating a regional landfill site. Wat nie juis verduidelik hoekom die bestaande terrein nie bloot netjies en in stand gehou kan word nie. Maar toe kry personeelprobleme die skuld. We've had a problem with one of the actual supervisor at the landfill site who is in the process of being medically boarded, and we've just out of frustration we've actually just gone ahead and we have appointed somebody, even though it might be problematic, but we have appointed somebody. En toe word die skuld vir die haglike toestand van Adrie se aangrensende plaasgrond en haar plat heining gedeeltelik voor die deur van giere weerstoestande gelê. I just want to put it on record also is that we've in February 2013 we've commissioned a clean up of the landfill site, and it's as a result of these two storms that we've had that the landfill site is in the condition that it is, in terms of which the waste is actually now beyond the fence. A pre-directive has been issued to the Kannaland municipality, which is responsible for the Ladysmith dump landfill site. Essentially, this means it is a notice to say to the municipality, we will be issuing a directive if you do not sort out the issues of non-compliance. It then moves into the prosecuting area, where we now engage a competent court to issue a court order to compel the municipality to sort out all of those issues. Geldtekorte en langtermynplanne vir 'n moontlike streekstortingsterrein kan egter beteken dat inwoners waarskynlik nog lank gaan wag voordat Ladysmith se vullis uiteindelik behoorlik hanteer word. There's no point in us now running out and spending 2 million rands of taxpayers' money, and maybe the landfill site could have been averted by means of us actually transferring our waste to this regional landfill site. Intussen wag Adrie steeds op meer direkte en onmiddellike antwoorde op haar klagtes en verwagtinge oor Kannaland se huidige munisipale stortingsterrein, en sy is moeg vir beloftes. Jy praat nog een keer met een persoon en dan hoor jy hy is weg of hulle is op verlof of iets, so jy praat altyd met 'n verskillende persoon. Ek het moed opgegee. Die nasionale vervolgingsgesag het aan Fokus bevestig dat die saak huidiglik weer aandag geniet. Dit volg nadat die Kannaland munisipaliteit reeds in 2006 oor dieselfde stortingsterreinsaak vervolg is en in die hof verskyn het. Dit het ook aan die lig gekom dat die Kannaland munisipaliteit blykbaar 2 van sy ander stortingsterreine, die op Calitzdorp en op Van Wyksdorp, onwettig bedryf. Net hierna 'n gebrek aan broodnodige mediese personeel dwing die Oos-Kaap op sy knieë. Bly ingeskakel.
En nou na die Oos-Kaap. Dis alom bekend dat die Departement van Gesondheid in die Oos-Kaap jaarliks miljoene rande aan regsgedinge bestee. Inwoners meen die geld kon eerder aangewend word om broodnodige mediese poste te vul en personeel op te lei. Die raad van die Wilhelm Styl Hospitaal in Middelburg in die Oos-Kaap sê hulle is nou raad op en kan weens erge personeeltekorte nie meer alle pasiënte bedien nie. Daar is min hoop dat die vakante poste wel in die nuwe jaar, 'n boekjaar liewer gevul gaan word. Fokus se regisseur Julien Phyllis en kameraman Mpho Masela het die verslag gaan saamstel. Die Klein Karoo dorp Middelburg is in 1852 in die Oos-Kaap gestig. 60% van die populasie hier bestaan uit breinmense. Inwoners is afhanklik van die landbou en die toerisme sektor. Die dorp is die middelpunt vir dorpe soos Bloemfontein, Graafrenet en Port Elizabeth. Die voorsitter van die plaaslike sakeraad, Nettie Kok, is bekommerd oor die feit dat daar erge gebrek aan dokters en nooddienste op die besige dorp is. Sy sê daar is 3 privaat dokters op die dorp, waarvan 2 binnekort gaan aftree. Dr. Burger is die dokter wat nou klaar maak. Na 46 jaar maak hy nou klaar, hy tree af. Hy het vir 6 maande sy praktyk geadverteer. Niemand het hom gebel vir sy praktyk nie. Hy het gesê, hy gee nie om nie, hulle kan net sy toerusting oorkoop, maar hulle hoef nie eers goodwill vir hom te betaal nie. As hulle net sy praktyk oorkoop. Niemand reageer daarop nie. So ek weet nie of mense dink in die Karoo of in die platteland is daar nie geld nie. Daar's definitief geld in mediese praktyk in die platteland. Dit is 3 uur op 'n Vrydagmiddag. Meeste van die pasiënte is ontslaan omdat daar op naweke net 1 dokter aan diens is. Die een dokter wat hier permanent is, werk om oor 'n mik. Hy is baie kere moet hy maar, dan is daar noodgevalle wanneer hier kom, soos u nou self weet het ons, is Middelburg 'n dorp waar voertuie, vragmotors en dis 'n deurry dorp. En dan kan daar krisisgevalle gebeur wat hier na hierdie hospitaal toe verwys word. En dan is dit net 1 dokter wat moet omsien na alles. En daarom is ons juis bly dat ons op die huidige oomblik 'n verligting het met 'n dokter wat nou sy praktiese jaar hier kom uitdien. En dan het ons 'n deeltydse dokter wat ook maar net hier 26 ure werk per week. Die hospitaal se aantal beddens is afgeskaal sodat dit aan die behoefte van 'n daghospitaal kan voldoen. Dit te midde van die dienste wat hulle aan die gemeenskap lewer. Ons het hier 4 klinieke op die dorp en van hulle word verwys hierheen. Baie gevalle van tienerswangerskappe word hier gedoen. Die hospitaalraad meen daar is pogings aangewend om dokters aan te stel, maar hul versoek val op dowe ore. Tans by hierdie hospitaal benodig ons nog ten minste 3 dokters. Een van die dokters is al reeds se pos geadverteer. Dit is al deurgestuur, is aansoek al gedoen en deurgestuur na Bisho toe. We were recently sitting at a 44% vacancy rate, and which means effectively that throughout the province we're sitting at about 1,200 doctors that are needed, urgently needed. We're sitting at over 16,000 professional nurses that need to be vacant posts that need to be filled. What the department has started doing to make the vacancy rate seem less, they've started removing posts off the organograms. So if the post hasn't been filled, they remove the post. So therefore, on paper, it seems like the vacancy rate is far lower than what it should be, than what it is. Cupido meen ander mediese poste word nie betyds gevul nie. Larissa Mitchell van Oos-London vertel hoe sy en ander pasiënte hul hospitaalsaal moes skoonmaak omdat daar nie personeel was nie. Sy het vroeggeboorte geskenk aan 'n tweeling by die Frere Hospitaal in Oos-London. Hulle het ons getrek in want hulle sê as vir ons kinders se safety, want as ons dit skoonmaak, dan gaan ons kinders long infections kry en of gate in hulle harte kry. So toe moet ons maar skoonmaak want ons is bang, ons wil hê ons kinders moet meer goede optel by die hospitaal. Hij was op het tijd dat hij iets hulle babytjies, want dan zijn alle incubators vol. En die vloer, vol, dan kan je ook niet lopen. Maar dat is net 1 nurse.
In Suid-Afrika sterf daagliks tot 21 babas. Die verslag State of the Mothers 2013 is deur Save the Children bekend gemaak. Die feit dat daar nie genoeg geletterde gesondheidswerkers in die land is nie, word as hoofrede vir die probleem aangevoer. Elke dag gaan hoor jy van 'n babatjie wat gesterf het. So ek was net bly, ek wil net gehad het my kinders moet uitkom uit die hospitaal uit en kom hulle huis toe met my. Vuyakazi Dudu van Oos-London het onlangs by die dood omgedraai terwyl verpleegers besig was om buite die hospitaal te betoog. Sy moes 'n noodkeisersnit kry omdat haar baba se lewe in gevaar was. Baye babiza ifamily yami ngababusuku kuba ndandingavuki. So ke abanye babo bathi babecinga mfama sendiswelekile, babesithi ndiswelekile because ndandingavuki. And ke ngoku into enzekayo yafika ifamily yami ebusuku pha ngo-1 ekuseni ebusuku yabuza ifamily yami ifuna uyazi uba kwenzeka ntoni, why uVukazi engavuki, operation yantoni le yesibini, zange bakwazi ubacacisela. Then ndayohlala ke ngoku etheatre for le operation bengakwazi ukucacisa, ndathunyelwa e-ICU. Ndabuza kugqirha wami operation yantoni le, wathi mandingawari because ndisafe nomntana usafe, if kha bayenze le operation bendingazuphila. Vuyakazi dreig om regstappe te neem. Sy meen sy het alles verloor. Indinika i-problem le operation andikwazi even ukha amanzi, and bekusuppose ndibuyela emsebenzini nge-20 kaMarch but andikwazi because andikabikho fit for uphangela. Na vele versoeke vir kommentaar aan die woordvoerder van die Oos-Kaapse Departement van Gesondheid, Sizwe Kopelo, het hy nie op Fokus se e-posse reageer nie. Fokus het in Mei verlede jaar berig oor 10 myners wat in die Bontekoe diamantmyn in Namakoland gesterf het toe die myn ineengestort het. Eerskomende Woensdag is dit presies 1 jaar sedert die tragedie en ons berig volgende week volledig hieroor. Hier is Fokusregisseur Keith Suister met 'n voorspaakie van volgende week se program. Eerskomende Woensdag sal dit presies 'n jaar wees nadat die gemeenskap van Namakoland geruk is en dit nadat 10 sogenaamde onwettige diamantdelwers hier by die Bontekoe myn agter my gedood is. Dit nadat die myn in die vroeë oggendure op hulle geval het. Nou daar was oor die afgelope tyd baie onbeantwoorde vrae wat deur die gemeenskap gevra is. Onder andere baie voel dat hulle familielede nie werklik hier onder die grond verwyder is nie. By my is 'n gemeenskapslid van Honneklipbaai, David Marcus. David, hoe voel die gemeenskap nou oor wat by hierdie myn gebeur het verlede jaar? Op hierdie stadium is ons as die gemeenskappe getraumatiseerd. Baie vrae was nog steeds onbeantwoord. Ons is nie gelukkig met die feit van hoe die sake gehanteer is nie. Baie van die familielede kon nie daadwerklik sê dit is regtig waar my mens wat onder die grond begrawe is nie. Nou hopelik met die oorhandiging van die griefskrif aan autoriteite kan die gemeenskap hopelik uitsluitsel kry oor wat hier by Bontekoe gebeur het. Moet dus nie ons program volgende Sondag misloop nie. En nou vir terugvoer oor 'n vorige program. Fokus het 2 weke gelede berig op baie beseerde en siek werknemers ly aan hand van die vergoedingsfonds. Die vergoedingsfonds het intussen met die vakbond Solidariteit vergader en skenk aandag aan die sake van mense wat aan ons program deelgeneem het. Quentin Olivier het ook laat weet dat die vergoedingsfonds sy ongeskiktheidspensioen met 9,5% verhoog het. Sy geamputeerde been sal ook behandeling ontvang. En so kan Fokus ook help om 'n verskil in jou lewe te maak. Dit was dan vanaand se Fokus. Kykers se kommentaar en voorstelle is soos altyd baie welkom. Skryf net die woord Fokus gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit na 34444. SMS kos R2. Word gerus ook 'n lid van ons Fokusgroep op Facebook en volg ons op Twitter by FokusZA. Moenie volgende week se spesiale uitsending oor Noord-Kaapse diamantmyne misloop nie. Van my Lenet Francis en die res van die Fokusspan. Tot ziens tot volgende Sondag aand.